Goeiedag, ek wil vanmôre met jou praat oor 'n bril. Baie van ons dra brille om te kan sien, om te kan lees, om oor die weg te kom. Vir ander van ons is ons oë baie sensitief en ons moet dit oppas. Anderster mis ons baie in die lewe. Nou, vir 'n bril om te werk, moet die lense reg gefokus wees en reg ingestel wees en die bril moet skoon wees. Anders is dit nutteloos en het ons 'n verwronge beeld in die werklikheid. Nou so ook sê die Bybel vir ons dat as ons oog reg is, ons hele liggaam sal reg wees. En daarom is dit belangrik die manier waarop ons na die werklikheid in die lewe kyk. Deur watter bril ons daarna kyk, op watter manier ons na die lewe kyk. Wat maak vir ons sin? Nou gebeur dit dat ons baie keer seer het, of ongelukkig is, of deur trauma gaan, of iets verkeerd gedoen het, wat ons bril, waardeur ons na die lewe kyk, beïnvloed, wat dit of vuil smeer of wasig maak, en ons sien nie in die regte perspektief nie. Dan het ons nodig om na die Here toe te gaan en deur die Heilige Gees om te vra, om ons bril skoon te maak, om ons die perspektief te gee wat die Here het, om met ander oë na die werklikheid te kyk. Nou dis nie altyd maklik nie, veral as dit swaar gaan, is dit baie moeilik om vanuit 'n ander perspektief na die lewe te kyk, want 'n mens is geneig om vanuit jou eie perspektief na die lewe te kyk en jou eie interpretasie te maak, en dit is jou werklikheid. Maar wanneer 'n mens die Heilige Gees vra om jou visie duidelik te maak, jou bril skoon te maak en reg in te stel, dan kyk 'n mens op 'n nuwe manier na die lewe en kan jy net besef waarmee God besig is in 'n mens se lewe. Kom ons vra die Here om ons bril skoon te maak. Kom ons kyk met 'n verhelderde perspektief na die werklikheid wat die Here vir ons gee. Kom ons gaan fokus op dit wat die Here vir ons wil gee. Kom ons kyk en sien wat dit is wat God van ons vra. En ons gaan lewe 'n lewe in die perspektief van die Here, al moet dit lewensveranderend vir ons wees, om in 'n nuwe perspektief te kyk en anderster as wat ons dit het. Kom ons wees volwasse genoeg en sit 'n nuwe bril op in die naam van die Here. Mooi dag vir jou.